na die disciples' terugkeer van die Olijfberg, pas na die hemelvaart van Jesus, was hulle oorstelp van triomfantelike vreugde. Hulle meester en vriend het opgevaar en die hemelse posisie beklee wat getuig dat die wêreld en die dood oorwin is. Hy het hulle uitgenooi om deur hom na God te gaan met die vaste versekering dat God hulle gebede gunstig sal beantwoord. Johannes 14 vers 13 en 14. Al moes die disippels steeds voortgaan in hierdie wêreld en die aanslag verduur van die bose, was hulle hoop sterk en standvastig. Hulle het geweet dat Jesus opgevaar het om vir hulle 'n plek te berei. Johannes 14 vers 1 tot 3. En dat Jesus die leidsman is van hulle verlossing. Deur sy bloed is die weg berei na die hemelse vaderland. Die hemelvaart van Jesus is 'n hoofaspek van die teologie van Hebreërs. Dit dui die begin van Jesus se heerskappy en die begin van sy hoëpriesterlike bediening vir ons onthaalwe. Eintlik, en meer belangrik nog, is Jesus se hemelvaart 'n aanduiding van die oomblik toe die nuwe verbond, wat die middel is waardeur ons vrymoedig deur geloof tot God kan gaan, ingehuldig is. Nou is dit ons voorreg om met geloofsvertroue deur Jesus en die meriete van sy geregtigheid na God te gaan. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 5 Maart.